Goeiemôre, my Here, my Koning. Vanoggend wil ek net, Here, U teenwoordigheid soek. Here, nie vir myself alleen nie, maar ook vir my mede broers en susters in die Here, kennisse, vriende, mense wat ek dalk nie ken nie, dalk kollegas, Here. Maar Here, voor die dag, en as dit U wil is in die 3 April, Vrydag die 3 April, breek aan, dat ons besef wat 'n goeie daad Christus Jesus aan die kruis gedoen het vir elkeen van ons. Elke sonde, elke misstap, elke verkeerde denk, elke verkeerde optrede, elke verkeerde woord wat met die tong gespreek was, Here, aan die kruis genaal. Here, ek wil vanoggend bid en dat elke persoon wat luister vanoggend hulle geestelike oor open en dat die Heilige Gees hulle sal aanraak om op hulle knieë voor die Here te val en te sê, Here, vergewe my, Here. Here, ek wil my ou lewe beëindig. Ek soek 'n nuwe lewe. Ek wil 'n nuwe skepsel wees voor die aangesig van God. Here, red my. Was my skoon, witter as sneeu, my koning. Here, sodat ek ook in waarheid kan lewe. En dat ek kan sê, my lewe behoort aan Jesus, aan God. Die tyd en die langdurigheid daarvan. Maar Here, soos die duif vir ons 'n verteenwoordiger is van die Heilige Gees, dat die Heilige Gees ons elke dag se loop van hierdie dag af aan sal aanwys. Daai stemmetjie wat in ons spreek wanneer ons met verkeerde dinge besig is, Here. En Here, as dit die Here se wil is en hy wek ons op môreoggend, Vrydag 3 April, dan kan ons Goeie Vrydag vier. Dis goed, want Jesus Christus het vir ons ingestaan, sodat ons met God versoen kan word. Here, ek wil U loof en ek wil U prys. En ek vra nou, Here, dat elke hart sal luister, dat elke hart oortuig sal word, dat hy hardheid van die hartskille sal afskiet in die naam van Jesus, en dat dit 'n nuwe vleeslike hart is wat aan die Here behoort. Ek bid die krag en die liefde en die alomteenwoordigheid, die redding, die saligmaking, die heiligmaking van Jesus oor elke oor uit. En ek bid dit alleenlik in die groot liefdevolle Jesus Messias, môrester, aandster, die waarheid, die woord van God uit oor elkeen, in Jesus naam. Amen.